Thank you, Honourable House Chair. We would also like to add our participation in wishing that the Minister will recover speedily. The parliamentary budget for the Department of Mineral Resources and Energy is surprisingly modest if one considers the magnitude of both mining and energy supply in South Africa. Die hele departementse begroting van minder as 10 miljard rand is minder as die bedrag wat uit die departement van hoër onderwys en opleiding bespaar word in gevolg die aangepaste begroting. Wanneer mense aan die doel van die departement kyk, is dit egter verstaanbaar. Sover het minerale hulpbronne aangaan, is die doel om die sektor vir transformasie, groei en ontwikkeling te reguleer. En sover het energie aangaan, is die doel om beleid te formuleer en die sektor te gereguleer terwyl van omgewingsverantwoordelike energiesekerheid en bekostigbare, betroubare toegang tot krag. Die geld moet dus gebruik word om beleid te formuleer en die bedryf te reguleer. Tog, as mens na die besteding kyk, word meer as 60% aan projekte spandeer, goeie projekte, maar projekte wat die staat nie aan die mark wil toevertrou nie. Trouwens, ongeveer 5 miljard rand van die departement se 9,3 miljard rand was vir die nasionale elektrifiseringsprogram geoormerk. En nog 326 miljoen rand om die verhoogde energiedoeltreffendheid by munisipale infrastruktuur teweeg te bring. Met die aangepaste begroting word sowat 1,5 miljard rand van die departement weggeneem. Geld wat dan of Eskom of munisipaliteite oorgedra sou word om armhuishoudings te elektrifiseer. Nou sal 43.000 van hulle langer moet wag. Munisipaliteite verloor 22 miljoen rand wat hulle energieverbruik moes afbring en verskaffers van goedere en dienste verloor 47 miljoen. Hierdie is 'n dubbele slag. Op baie plekke in Suid-Afrika is daar klein en middelslag besighede wie se bestaansbron afgesny is omdat hulle nie meer goedere en dienste aan die departement kan lewer nie. Terselfdertyd sou die 22 miljoen rand wat in munisipale infrastruktuur bestee sou word, aanhou opbrengs lewer deur elke dag geld te spaar en meer geld vir dienste beskikbaar te stel. So lyk 'n noodbegroting. Die hele land is tot stilstand gebring om die gesondheidssektor voor te berei. Sekere lede was amper kort asem so opgewonde was hulle oor die revolusionêre potensiaal van die pandemie. Die feit dat die staatsinkomste verlaag het, die saak gemaak nie, want ten minste verloor die sogenaamde white middle capital geld. Die poor and working class verloor hulle karige inkomste, maar hierdie lede is tevrede, want in Stellenbosch word ook geld verloor. Intussen kom mynbou net nie aan die gang nie en Suid-Afrika sukkel met beurtkrag. Kry die departement dit reg om transformasie met groei en ontwikkeling te balanseer? Kry die departement dit reg om bekostigbare en betroubare kragvoorsiening te bewerkstellig? Omstandighede vereis dat die departement van minerale hulpbronne en energie moet bespaar. Maar wie moet die negatiewe gevolge dra? Die arme mense in landelike gebiede. Dit is die werklikheid van die noodbegroting wat ons tans oorweeg. Die VF Plus se boodskap is eenvoudig. Gesinne en gemeenskappe moet hulle los dink van die staat, want die staat is dom, sentralisties, minagtendigheid en ervaring en leer nie uit die verlede nie. En as mens jouself los gedink het, is dit maklik om jouself los te werk van 'n staat wat sy eie doelwitte nie kan bereik. Energie selfstandigheid vir gesinne en gemeenskappe is toenemend 'n lewensvatbare werklikheid en die enigste versekering teen swak beleid en nog swakker uitvoering. Baie dankie.